Hallo liewe ouers, Chantel hierso. Ek wil net vir julle 'n videoetjie gemaak het om te wys wat ons van hierdie kwartaal gedoen het. Nou, die kinders was nou naderhand so moeg vir my, want ek het aanhou druk en druk en druk om hierdie goedjies gedoen te kry, om hulle net te kry om weer nog te gaan kyk, nog te gaan bysit, te toets en te toets en te toets. Maar ons het dit gemaak op die ou end. Nou wat ek voor gekyk het is, hulle moes die seisoene vir my gedoen het. So hulle het 4 venstertjies gekort, soos hierso, en dan moes hulle by elke ene nou die naam daarbo inskryf. So daar's 'n manier om die naam in te skryf en om hom te verf en die grootte te kies. En dan moes hulle dit by elke seisoen gesit het. En hulle moes dan nou by elke venstertjie, elke seisoen, ten minste 2 karaktertjies gehad het. Hier het ek nou net enetjie, maar dis nou net vir 'n voorbeeld. So ek het vir hulle klomp tegnieke gewys oor wat en die goedjies wat hulle nou al geleer het tot dusver toe. So wat hulle kan doen om hom interessant te maak. My pertinente reël was, hy mannetjie kan nie net so loop en dan na die volgende seisoen toe gaan nie. Hy moet ietsie interessants doen. Hy moet vlieg of spring of wat ook al. So hoe ons kom van die een kant na die ander kant toe, ons kan ook nie net raai nie, ons het 'n grid wat ons gebruik, so dis daai ouetjie daar. So elke blokkie van hierdie grid verteenwoordig een treetjie, so een so pyltjie. So die ouetjies kan nou sien hoe ver hulle moet gaan om tot aan die einde te kom. So dit is ook waar ons nou 'n bietjie die wiskunde ingebring het. Ons sal sê, goed, hier is 20 blokkies en daai paddatjie staan nou op blokkie nommer 4. So, as ons 20 het en ons vat 4 weg, hoeveel blokkies bly daar oor? Dan hoef hulle dit nie te gaan tel nie. So ons het bietjie daai probleemoplossing en daai denke ook ingebring. En dan het ek vir hulle gesê, maar dan het ek ook nou vir hulle gewys, nou hierdie keer, hoe ons kan gaan, want kyk, hulle het nou daai groen vlaggie daarso. Dit is 'n trigger wat 'n program laat begin. Nou, as jy 2 vlaggies het by een mannetjie, hier is nou die paddatjie se programme, so hy het 2 programme. As ek nou daai groen vlaggie daar druk, gaan al 2 die programme gelyk begin. So, dan weet hulle, hulle kan nou my paddatjie in plaas van laat hy net loop, so loop, kan ek nou vir hom laat spring, as ek nou 2 programmetjies vir hom skryf. En dan gaan hy nou na die volgende seisoen toe. Ek kom sommer daar stop dat ek vir julle kan wys. Hierso het ek nou die appelse program en die voeltjie se program. En dan het ek vir hulle gesê, maar okay, daai is 'n anderste trigger wat vir jou sê as 2 karakters aan mekaar raak, dan moet die volgende ding gebeur. Ek het gekyk vir daai interessante blokkies ook. Ander interessante blokkies waarna ek gekyk het, was of hulle 'n loop kon gebruik het. Hulle is nog nie heeltemal vertroud met die loop nie, maar daar's nog baie tyd om te vertroud te raak met dit. En dan die groot maak word en die klein word blokkies, 'n tydblokkie in te sit, so ietsie. En natuurlik 'n spoedblokkie, daai is 'n spoedblokkie wat vir jou sê hoe vinnig en hoe stadig is hulle. En dan het ek nou, so hulle het dan nou gekyk hoe hulle dan nou ook na die volgende venstertjie toe gaan. So hy moet outomaties na die volgende venstertjie toe gaan, so na die volgende seisoen toe. So dit is wat ook groot ding was wat ek nou gekyk het. En dit is wat ons gedoen het hierdie kwartaal. Lekker dagie, tata!